Volharden, hoofdstuk 1. Katie ontdek die laagte. Katie is een dag in die klas toe Mojo een briljante idee kry. Katie, ek het een briljante idee, sê Mojo. Ons gaan juffrou Clara se kunstklas bywoon. Ha, vergeet daarvan, sê Katie. Ek is een wiskundige, nie een kunstenaar nie. Of dalk is jy nog nie een kunstenaar nie, sê Mojo. Ok, dalk is jy reg. Kom eens maak dan so, sê Katie. En so gaan hulle kunstklas toe. Amal was besig om hulle gate uit te geniet. Amal, behalwe Katie. Nou ja, Katie, ek is klaar goed op pad om een groot kunstenaar te word, sê Mojo. Hoe gaat het met jou? Ach, akelig, sê Katie. Dit lyk net nie reg nie. Oeps, sê Mojo. Dan is jy seker lekker sinuweeagtig vir die groot uitstalling, ne? Wat er uitstalling, vra Katie. Mojo het vergeet om te noem dat daar altyd een groot uitstalling aan die einde van juffrou Clara se kunstklasse is om die monsterse kunstwerke te vier. Nou is Katie doodbang. Dis erg genoeg om in die klas te sukkel, maar nou gaan die hele skool dit ook sien. Katie probeer om van die groot uitstalling te vergeet deur haar te verdiep in 'n boek oor haar gunsteling uitvinder. Skepper van die gloeilampie deur Thomas Mojumus Edison. Hallo, Mojumus Edison. Hoe het ek aan hier beland? Daar's nie nou tyd vir praat nie, Katie, sê Edison. Kan jy nie sien ons is in die laagte nie? Ag, jammer, sê Katie. Wat's die laagte? Hoe sê? Wat's die laagte, skree Katie. O, die laagte, sê Edison. Wel, elke uitdaging is soos 'n reis. Aan die begin is jy opgewonde. Jy kan nie wag om sukses te behaal nie. Maar dan raak die reis moeilik. Jy raak gefrustreerd. Jy voel asof jy sommer net moet tou opgooi. Dis wanneer jy weet, jy's in die laagte. Ja, ek weet hoe voel dit, sê Katie. Maar jy's 'n geniale uitvinder. Hoe beland jy in die laagte? Almal beland in die laagte. Dis die enigste manier om goed wat ons uitdag te leer. Goed wat ons verstand sterker maak. Sjoe, kan selfs genie in die laagte beland. Maar wag so 'n bietjie. Hoe kom mens uit die laagte? Maar net toe onderbreek Mojo vir Katie in haar boek. Middagete, broer sê ons gaan pizza eet. Weg is ons! Katie dink terug aan hoe sy in die kunstklas gesukkel het. Dalk het sy ook in die laagte beland. Nes Edison, wat dink jy? Het Katie in die laagte beland? En as sy het, hoe gaan sy uit die laagte kom? Dis beslis 'n interessante vraag.